Polly. Klein Callie en die brullende woede. Hoog in 'n stil straatjie met bome wat sag in die wind wieg, het 'n vrolike seentjie met die naam Callie gewoon. Callie was 3 jaar oud, vol energie, met groot bruin oë en wange wat altyd rooi word wanneer hy lag of kwaad word. Callie het daarvan gehou met sy rooi motorkarretjie te speel. Hy het hom elke dag laat ry oor die mat en gemaak asof dit oor groot berge en deur diep tonnels ry. Maar een oggend, toe hy probeer het om sy karretjie oor 'n blokkiebrug te laat gaan, het die brug geval. Klap, het dit op die grond geval. Callie se gesig het verander. Sy wenkbroue het gesak, sy lip het begin bewe en toe brul hy. Dis sleg, ek haat hierdie blokke. Hy het sy karretjie gegryp en dit hard op die mat gegooi. Mamma het van die kombuis af gekyk en stadig na hom toe gekom. Sy het langs hom gaan sit en haar hand sag op sy rug gesit. Callie, het sy sag gesê, jou hart voel nou warm en rof binne-in, né? Callie het gesnik en geknik. My bors voel soos 'n vulkaan, mamma. Mamma het geglimlag. Weet jy wat? Elke keer as daardie vulkaan begin grom, kan jy iets doen om dit stil te maak. Wat? Het Callie gesnik. Eerstens, sê mamma, asem in soos 'n groot draak wat blomme ruik en asem stadig uit soos 'n sagte windjie wat deur die bome waai. Callie het probeer. Hy het diep asem gehaal, sy wange bol gemaak en stadig uitgeasem. Baie goed, sê mamma. Nou, druk jou hande saam en tel stadig tot 5. Callie het sy klein handjies styf teen mekaar gedruk. 1, 2, 3, 4, 5. Toe voel hy skielik nie meer soos 'n vulkaan nie. Sy bors was kalm. Sy oë het weer blink geword. Die woede het weggegaan, mamma, het hy verbaas gesê. Mamma het hom styf vasgehou. Dis omdat jy dit self laat weggaan het. Jy het gekies om in beheer te wees. Later die middag het die brug weer geval. Vir 'n oomblik het Callie se gesig weer begin trek, maar toe onthou hy, asem in, asem uit. Tel tot 5. Die vulkaan het nie gebars nie. Hy het net rustig gesê, dis oukei, ek probeer weer. Mamma het van die deur af gekyk en gewonder hoe haar klein seentjie so groot kan wees. Daardie aand, toe mamma hom in die bed toemaak, het sy gefluister. Vandag was jy nie net Callie nie. Jy was Callie die dapper, die seentjie wat sy woede stil kon maak. Callie het geglimlag, sy teddybeer styf vasgedruk en gesus. Ek hou meer van kalm wees as om te brul. Buite het die wind sag deur die bome gewaai, soos Callie se asem, rustig en stil. Wat leer ons? As jy kwaad voel, onthou om asem te haal, stadig te tel en kalm te word. Jy is sterker as jou woede. Polly.